vandag 'n gesprek met iemand en die persoon sê vir my, en hy sê vir my, Levona, jou calling is reg, but your mandate is stolen. Nou, iemand het nie gehoor wat ek sê nie. It was a confirmation on what God told me. Your calling is okay. You are moving in your calling, but your mandate is stolen. En ek sê, Here, U het gehoor. Here, U het aan my gesê en U het dit confirm. Here, wat doen ek? Die Here sê, Joel 2 verse 25 is your word. Everything that was eaten by the devil and the enemies, anything and everything that was stolen by those who didn't like you, anything and everything that was destroyed by those who hate you, everything and anything that was delayed by those who don't like you and who is against you, I, the Lord, will give it back to you and more than it ever was before. Ek wil hê jy moet verstaan, dit wat jy gesteel het van Wouds, as dit gaan terugkom, gaan dit kragtiger terugkom en jy gaan selfs vra, kan dit wees, Here? Ek het dan die ding gevat van haar af. Hoekom is ek nou so kwaai? Jy wat bid vir my bors om toe te slat by tye. Ek wil hê jy moet verstaan dat healing is on his way because Jesus is Jehovah Rapha, the God of healing. Jy wat bid dat Levona, jy sal nêrens gaan nie. Ek wil hê jy moet verstaan dat God is jou mense, dat hy sou lieg nie. So daar's mense wat teen jou bid. Daar's mense wat jou mandate gesteel het en dis hoekom jy op 'n plek is waar jy nie weet watter kant toe jy gaan nie. Jy is seer. Jy verstaan jouself en jy wil uit dinge uitkom, maar dit vat net so lank en jy kan nie meer wag nie. En jy druk die Here os op, want jy sê, Here, ek doen dan wat U van my verwag, maar ek beweeg nêrens. You are moving in your calling, sê die Here. But your mandate was stolen, not because of what, but because of us being reckless, of us making choices that is not from God. And we trust ourselves with people wat niks van ons gedink het nie. We trust ourselves with people wat regtig waar gedink het dat ek wil jou gebruik. Ek wil jou mandate hê. Ek wil wees wat jy wees. En ons is tog so kwaai. Ons val heeltemal binne in hy trap en dan kom ons terug sonder dit. So in die naam van die Here, omdat ek die Here ken, in die naam van Jesus, I will go back. In die gees gaan ek terug en I take what is from me, from the enemy. I don't care. I will go to the enemy's camp, omdat ek gaan nie alleen nie, ek gaan met God. I will take what he has stolen from me. I have the authority and I will go because the Bible sê, ek kan op slang en skorpioene trap. As ek op slang en skorpioene kan trap, hoeveel te meer kan ek dit doen met iemand wat van my gevat het, wat 'n mens is soos ek? Die bloed van die Here is teen enige iemand wat teen my is. Ek spreek die bloed van die Here teen jou. Dit maak nie saak waar jy van my gevat het in die gees. Vat ek dit terug, want my beklei en my veg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede en die magte wat jy as mens allow jou gebruik. So ek vat terug in die gees. It's time for you to take what the enemy takes from you. It's time for you to take what the enemy tries to restore. Take it back in the mighty name of Jesus. No enemy will take it from you ever again. Because as jy aankom en sê jy sommer klaar, o, jene, wag, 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 wag. Sal weer volks, o, jene, laat ek tog net nie. The enemy must be afraid of you. You must fear no evil. Because the Bible says no weapon that formed against me shall prosper. Yes, I understand. The weapon must be formed. Vorm jou vormeestertjie, jou vormerite, jou vormerite, jou naam is Formalisha. Jy kan vorm en maak soos jy wil, but it won't prosper because the Bible sê dit sal nie prosper nie. Jy kan maak wat jy wil. Jy kan maak wat jy wil. The moment I put my foot upon your territory, it will belong to me, the Bible says. Oral waar ek my voetsole sit, weet ek dat dit sal aan my behoort. Ek sal nie eendag skap nie, omdat ek die God se is. Omdat ek die Here bo die Here, bo almal, die Here wat bo alles almal is. Ek is sy skepping. En toe hy my maak, toe weet ek, hy dink dis wonderlik. Dit was 'n goeie skepsel. So waar oral ek trap is myne, want ek behoort aan die Here. Wil hê jy moet verstaan, ek kom binne jou territory, it will become mine. And I will rule it the way God wants me to rule it. So jy kan maak en doen wat jy wil. Ek is die Here se. Wel, kapela, heel jou heiler. Vyand van die kerk dat die duiwel jou gebruik. Die duiwel kom nie met horings, hy kom opgedres, mooi eyelashes is hier bo geteken. Wat is God se naam? Die hele mascaras aan die gesig. En julle blink lippe en net sulke hoë earrings. Hey, die duiwel kom opgedres. Duiwel kom in 'n smart pak aangestap. In 'n mooi aandrok kom die duiwel. Nee, die duiwel kom opgedres. Ek hou jou dop. I have a spirit of discernment. Wie is God dan? Jy sal my nooit kry waar jy my wil hê.